Goeiemôre aan elkeen van Hartsiel gemeente. Wat een besonderse voorreg is dit vir my vandag om weer saam met julle elkeen te kuier in hierdie formaat. Dalk 'n formaat wat ons nie so gewoond is nie, maar die afgelope weke begin meer en meer gewoond raak aan. Maar dit is altyd lekker, maak nie saak hoe en wanneer, om met julle as gemeente te kuier nie. Ons het twee doelstellings gemaak in die afgelope weke, met die betrekking tot die lockdown. Die eerste ding wat ons as gemeente besluit het en ons ten doel gestel het, is dat ons deur die evangelie van Johannes gaan lees. Ons gaan elke dag een hoofstuk vat en ons gaan deur dit lees, deur dit dink, deur dit bid, en dan gaan ons vir onsself vra, hoe kan ons dit wat ons geleer het en dit wat God deur die werking van die Heilige Gees in ons geopenbaar het, hoe kan ons dit implementeer in ons dag tot dag lewe? En dan het ons gesê, die tweede doelstelling wat ons onsself wil stel is, dat ons een bykie op Sondag, op hierdie formaat, met mekaar sal kuier, en dan spesifiek een bykie praat oor die ek is uitsprake van Jesus. In die boek van Johannes is daar 7 uitsprake, wat Jesus maak, wat hy begin met ek is, en die eerste wat ons laatste week aan geraak het of na gekyk het is waar Jesus gesê het, ek is die brood wat ewig lewe gee. Vanmôre gaan ons 'n bietjie in Johannes 8 hier vanaf die 12de vers kyk en ons gaan 'n bietjie praat oor die tema wat Jesus sê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat die lewe gee. Maar voordat ons vandag ons skriflesing gaan doen, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u liefde en dankie vir u genade. Here, dankie dat ons op hierdie formaat by mekaar kan kom en kon kuier en dankie vir u goedheid en die guns in ons lewens. Here, dankie dat ons vandag weet dat u sal ons nie begewe of verlaat nie. U sal met ons wees tot die volleinding van hierdie wêreld en dan ons vir u dankie sê. Dankie vir u goedheid. Dankie vir u getrouheid. Dankie vir u grootheid. Dankie vir dit wat jy al reeds vir ons in die afgelope 2 weke gedoen het. En Here, dan wil ons die res van die tyd voor die voete kom plaas. En dan wil ons net vir u kom vra, Here. Here, wees 'n God van nabyheid vir ons, Here. Want Vader, ons is as mens bekommerd en ons as mens kan baie keer wonder oor baie dinge, Here. Maar Vader, ek weet u laat dinge gebeur volgens u wil en volgens u plan. Here, soos wat u woord sê, alles werk te goede mee uit vir die wat u lief het. En dankie dat ons daarin kan ons rus vind vanmôre. En mag u naam deur alles wat ons doen en alles wat ons sê verheerlik word in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Ons lees in Johannes 8 en ek lees vir julle vanaf die 12de vers tot en met die 28de vers. Op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Die Fariseërs sê toe vir hom, jy getuig oor jouself, jou getuienis is dus nie geldig nie. Daarom sê Jesus vir hulle, al getuig ek ook oor myself, is my getuienis geldig, omdat ek weet waar ek vandaan gekom het en waarheen ek teruggaan. Maar julle weet nie waar ek vandaan kom of waarheen ek gaan nie. Julle oordeel oor iemand volgens sy uiterlike. Ek oordeel oor niemand nie. En as ek oor iemand oordeel, is my oordeel reg. Omdat dit nie ek alleen is nie, maar ek en die Vader wat my gestuur het. In julle wet staan daar geskrywe dat die getuienis van 2 persone geldig is. Nou ja, oor my getuig ek self en die Vader wat my gestuur het. Toe vra hulle vir hom, en waar is die Vader van jou? Jesus het geantwoord, julle ken my nie en ook nie my Vader nie. As julle my geken het, sou julle my Vader ook
geken het. Hierdie dinge het hulle gesê in die vertrek waar die offergawe kiste gestaan het. Hy was toe besig om die mense in die tempel te leer, en toch het niemand hom gevangene geneem nie, omdat sy tyd nog nie gekom het nie. Verder het Jesus vir hulle gesê, ek gaan weg en julle sal my soek, maar julle sal in julle sonde sterwe. Waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. Die Jode het toe gesê, gaan hy dalk selfmoord pleeg, dat hy sê, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. Toe sê hy vir hulle, julle is van hieronder, ek is van daarbo. Julle behoort tot hierdie wereld, ek behoort nie tot hierdie wereld nie. Daarom het ek vir julle gesê, julle sal in julle sonde sterwe, want as julle nie glo dat ek is wat ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. Hulle vra hom toe, wie is jy? Jesus het hulle geantwoord, waarom praat ek eintlik nog met julle? Ek kan baie dinge oor julle sê en een oordeel oor julle uitspreek, maar hy wat my gestuur het, is geloofwaardig, en net wat ek by hom gehoor het, sê hy vir die wereld. Hulle het nie begryp dat hy met hulle van die Vader gepraat het nie. Daarna sê Jesus vir hulle, eers wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, sal julle begryp dat ek is wat ek is, en dat ek niks uit my eie doen nie, maar net verkondig wat die Vader my geleer het. Het is baie interessant in die gedeelte waar Jesus kom en hy begin met die stelling van sê, ek is die lig vir die wereld. En in die boek van Johannes is daar baie wisselpole. Johannes praat baie kere van die lig teenoor die duisternis, die bekende teenoor die onbekende. Hy praat baie keer van die geestelike en dan ook die vleeslike. En hierdie wisselpole speel heel altyd af in die boek van Johannes. Maar is nogal vir my interessant dat Jesus begin hierso en hy sê, ek is die lig van die wereld, en dan kom die fariseers en praat somme met hom en stry somme met hom oor sy getuienis. Maar is nogal iets vir my wat baie interessant is van hierdie hele gedeelte. Ons is bezig met die ek is uitsprake, en ons is bezig met die tweede uitspraak van ek is die lig vir die wereld, wat Jesus kom en sê, hy is die lig vir die wereld. Maar wat vir my baie interessant is in vers 24, is die bewoording wat Jesus gebruik. En ek gaan dit weer vir u lees, en kom ons kyk of u dit kan raak lees, en dit kan raak sien, daar waar u besig is met u woord. Daarom het ek vir julle gesê, julle sal in julle sonde sterwe, want as julle nie glo, ek is wat ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. Hier kom Jesus en dit is eintlik die probleem wat die fariseers sê. Hier kom Jesus en hy sê eintlik direk vir elkeen wat na hom luister, ek is die Christus. Ek is die Christus wat gekom het vir die sondes van hierdie wereld te sterf. Ek is die Messias. Ek is die Seun van God. Maar ek is ook self God. Ek is wat ek is. Waar kom daai woorde voor? Nou as jy saam met my blaai na Exodus 3 vers 14, gaan ek jy na die skrifgedeelte toe vat waar Moses met God praat in die brandende bos, en hy vra vir hom, hy sê, as ek gaan, wie moet ek sê het my gestuur? En Exodus 3 vers 14 staan die volgende, toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my gestuur. Hier kom Jesus en hy kom en hy openbaar in die gedeelte nie net dat hy is die lig van die wereld nie. Hy kom en hy openbaar hierso en hy sê, ek is Christus. Ek is die Seun van God, ek is die Redder. Waar ek is, is daar lig en hierdie wereld is duister. En ek het gekom, hierdie lig na die duister wereld toe vir die oorwinning en die uitkomst. Want 1 Johannes 1 vers 5 sê dit so mooi, God is lig. En hy skryf daar, dit is nou die boodskap wat ons by hom gehoor het. En aan julle verkondig. God is lig
en daar is geen duisternis in hom nie. Vandaag gaan ons nie net met die vraag antwoord, wie is Jesus vir jou nie. Vandaag moet ons die vraag antwoord, glo jy, Jesus is wat hy gesê het hy is? Glo jy vandaag, hy is wat hy is? Want so baie keer is daar mense daar buiten wat glo, hy was een goeie mens, hy was een profeet, hy was iemand wat gestaan het vir sekere waardes en morele standaarde en sekere dinge. Maar vandag is die vraag nie net, wie denk jy is Jesus nie? Vandag is die vraag, glo jy wat Jesus gesê het, hy is? Ons gaan bietjie later en verder bietjie dieper gaan in die hele gedeelte, maar kom ons vandag fokus net op die gedeelte waar Jesus sê, ek is die lig van die wereld. Hy kom en hy sê, hy is die lig van die wereld. So daar is vandag vir ons twee keuses. Dis vandag Jesus in lewe of duisternis en geestelike blindheid. Ek beveel aan vanmôre, kies die lewe. Ek beveel aan vanmôre, kies Christus. Dit is vir my so lekker om deur die boek van Johannes te beweeg en deur om te reis en ek voel amper soos 'n toeskouer wat elke keer daar tussen die mense staan wanneer Jesus hierdie gesprek het met al die mense om hom. En so bid ek vir jou hierdie week wat voor lê is, mag jy hierdie reis van die Johannes Evangelie te harte neem en mag jy jou beste doen in elke aspek en mag jy werklik waar God vertrou vir die openbaring. Maar vandag wil ek jou nie net uitdaag met die gedagte, wie denk jy is Jesus nie? Vandag wil ek jou uitdaag met die gedagte, glo jy wat Jesus gesê het, hy is? Want hy kom en hy sê, ek is wat ek is. Ek is die Christus, ek is Seun van God, maar ek is ook God. Mag jy 'n geseënde week hê, mag dit vir jy 'n goeie week hê, maar dan wil ek vir jy vra asseblief, as jy hierdie video gekyk het en jy is besig om deur die Johannes Evangelie te lees, skryf vir my deur 'n comment of 'n boodskapie op hierdie post. Wat het jy beleef sover? Wat het vir jy uitgestaan? En wat oortuigings het jy van oortuiging gekom in hierdie tyd wat jy afgesonder het en by God gehoor het? Mag ek vir ons bid vandag? Mag ek vandag ons versterk deur gebed? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir jy liefde, dankie vir jy genade, dankie vir jy goedheid, Here. Vader, dankie dat jy die naprediking is van hierdie woord, Here. En Vader, ek bid, Vader, soos dat elkeen besig is met hulle reistog, Here. Here, bid ek dat jy die woord vir hulle sal openbaar. Here, ek bid dat jy Heilige Gees in elke se harte sal spreek. En Vader, dit wat hulle moet weet en dit wat hulle moet hoor vandag van jy, Here, dat jy hulle sal verkoop, dat jy hulle sal bemoedig, versterk, Here. En Vader, dankie dat ons kan weet, jy is wat jy is. En Here, dankie dat ek kan getuig, jy is God, jy is Christus, jy is die lewende woord, jy is die Messias wat gekom het om vir die wêreld se sondes te sterf. En Here, daarvoor wil ons vir jy dankie sê. En Here, ek wil bid, Vader, vir elke deur hierdie week, Here, dat jy sal behoed en bewaar, dat jy sal lei en sal veilig hou, en dat jy naam deur hulle verheerlik sal word, in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen.